Goeiemôre en baie welkom by AG Siloam se aanlyn diens. Hier waar ons hierdie opname doen, is ons nog onseker oor wat in die week sal gebeur. Ons verwag om in die week weer terugvoer van die president af te kry. So ons hoop om jou so gou as moontlik in te lig oor wanneer die kerk se deure weer kan oopmaak. Maar dankie dat jy op hierdie platform deel is en ons wil hê jy moet agteroor sit, kry jou Bybel of jou device nader. En kom ons luister as Gustav die woord van die Here aan ons bedien. Ek gesels vandag oor 'n onderwerp wat naby aan my hart is. Ek gesels vandag spesifiek oor bediening. Die tipe bediening wat elke kind van God voor geroep is. Ons plaas onsself soms in sekere kategorieë. Byvoorbeeld pastore of geestelike werkers of gewone mense. Hierdie kategorieë bepaal wat ons bereid is om te doen. Ons voel dat sekere mense vir sekere dinge geroep is. En alhoewel daar 'n mate van waarheid is, glo ek persoonlik dat ons eintlik almal alles in die koninkryk van God kan doen deur die hulp van die Heilige Gees. Ek wil begin deur te sê in die Nuwe Testament daar nie iets soos leviete is nie. Jy het dalk al gehoor spesifieke mense wat geroep is vir bediening nie. Party mense glo daar is 'n vervangingsteologie dat die kerk die plek van Israel oorgeneem het. En dit is ongelukkig nie die waarheid nie. Die kerk vervul 'n spesifieke rol om die koninkryk van God bloot te lê. Maar ons is nie die nuwe Israel nie. En die kerk is almal geroep om geestelike werkers te wees. God het vir ons almal 'n plan en 'n funksie wat ons moet uitleef en vervul. Ons funksies mag dalk verskil, maar ons is almal geroep deur God vir sy koninkryk. En hy het vir ons almal goeie werke voorberei. Ons is deel van God se priesterdom. Ek lees in 1 Petrus 2 vers 9: "Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdare moet verkondig van hom wat julle uit duisternis geroep het na sy wonderbare lig." Hy praat hier daar met Israel nie, hy praat met die kerk. Die kerk is sy volk. Efesiërs 2 vers 10: "Want ons is God se handewerk. Hy het ons in ons eenheidsband met Christus Jesus so gemaak dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe." Ons gaan nou kyk na 'n stukkie waar Jesus sy disippels uitgestuur het. Dit is in Lukas 10 vers 1 tot 7. Dit sê die sending van die 72. Vers 1: "Daarna het die Here 72 ander aangewys en hulle 2-2 voor hom uitgestuur na elke dorp en plek waarheen hy van plan was om te gaan. Hy het vir hulle gesê: Die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid dan dat die Here aan wie die oes behoort om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Gaan nou, maar onthou, ek stuur julle soos lammers tussen wolwe in. Moenie 'n beursie of 'n reissak of skoene saamdra nie en moenie langs die pad met groetery tyd verkoos nie. As julle in 'n huis kom, moet julle eerste woorde wees: vrede vir hierdie huis. As daar iemand woon vir wie die vrede bestem is, sal die vrede op hom bly. So nie, sal dit na julle toe terugkom. Moenie van een huis na die ander trek nie, maar bly in dieselfde huis. Eet en drink wat hulle voorhande het, want die arbeiders is geregtig op sy loon. As julle in 'n dorp kom en hulle ontvang julle, eet dan wat vir julle gegee is, wat voor julle gesit word. Maak die siekes daar gesond en sê vir die mense: vir julle is die koninkryk van God baie naby. Maar as julle in 'n dorp kom en hulle ontvang julle nie, gaan dan uit in sy straat en sê: selfs julle dorp se stof wat aan julle voete sit, vee ons af as 'n aanklag teen julle. Maar dit moet julle weet, die koninkryk van God is baie naby. Ek sê vir julle, vir die mense van Sodom sal dit op die dag draagliker wees as vir daardie dorp." Vers 16: "Wie na julle luister, luister na my. Wie vir julle verwerp, verwerp my. En wie my verwerp, verwerp hom wat my gestuur het." Die terugkoms van die 72 vanaf vers 17:
Die 72 het vol blydskap teruggekom nadat hulle uitgegaan het. Hulle sê, Here, selfs die bose geeste onderwerp hulle aan ons by die hoor van u naam. Toe sê Jesus vir hulle, ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val. Kyk, ek het aan julle mag gegee om op slange en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat julle iets sal oorkom. En tog moet julle nie bly wees net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp nie, maar wees veral bly omdat julle name in die hemel opgeskryf is. Jesus was baie bly, ons lees in vers 21. By daardie selfde geleentheid het Jesus deur die Heilige Gees dit uitgejubel. Hy is baie bly, hy sê, ek prys die Vader, die Here van die hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Dis nou mense soos ek en jy, ons is eenvoudig nie. Ja Vader, so was dit u genadige bedoeling. My Vader het alles aan my toevertrou. Niemand weet wie die Seun is nie, behalwe die Vader. En wie die Vader is, nie behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun dit wil bekend maak. Toe draai Jesus om na sy disippels afsonderlik en sê vir hulle, hoe bevoorreg is die oë wat sien wat julle sien? Want ek sê vir julle, baie profete en konings het daarna verlang om te sien wat julle nou sien, en hulle het dit nie gesien nie. En om te hoor wat julle nou hoor, en hulle het dit nie gehoor nie. Hier sien ons dat God gewone mense gebruik, mense soos ek en jy. Dit is sy hart. Hy wil gewone mense gebruik. Ek wil vinnig 'n stukkie lees, Lukas 4 vers 18 tot 19, en dit kom eintlik uit Jesaja 61 vers 1 en 2. Die gees van die Here is op my, luister mooi, omdat hy my gesalf het. Die gees van die Here is op my, hoekom? Omdat ek al reeds gesalf is. Gaan aan, gesalf is om die evangelie aan die armes te verkondig en dit aan hulle te bring. Hy het my gestuur om die wat verbruiseld van hart is, wat stikkend in hulle hart is, te genees en om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Die gees van die Here kom op ons tydens bediening. Hoekom? Omdat hy ons reeds uitverkies het. Ons is reeds gesalf. Dis juist daarom dat die Heilige Gees op ons kom en dat God ons gebruik vir sy koninkryk. En hierdie is wat so belangrik is en wat ons moet besef vandag. Baie van ons wag. Ons wag om gelei te word deur die Gees van God. En ek besef dat God op spesifieke oomblikke sy kinders gelei het deur die Gees. Ons sien dit in die woord. Die skrif wat ons graag gebruik om te staaf dat ons gelei sal wees deur die Gees is Romeine 8 wat sê dat die kinders van God gelei sal wees deur sy Gees. Maar eintlik moet ons net vinnig hier stil staan en besef. Romeine 8 praat eintlik oor die nuwe lewe. Die nuwe lewe wat ons moet leef om nie beheers te word deur die sonde nie, né? Dit praat nie primêr oor die leiding van die Gees van God vir die werk van bediening nie, maar meer oor die leiding van die Gees van God in die manier hoe ons leef. Ek besef dat ons 'n verhouding met God het. Ek weet dat die Heilige Gees met ons praat, want hy praat met my. Ek besef dat hy ons helper is. Die Heilige Gees ons helper. Ek besef dat hy my wil lei in gees en in waarheid, en dit is presies wat hy doen. Maar die ander kant is ook waar. Ek en jy is al reeds geroep. Dit beteken dat ons al reeds autoriteit ontvang het. Hierdie autoriteit beteken eintlik dat ons verantwoordelikheid ontvang het. Dat ons reeds God se hart ken omdat Jesus dit vir ons openbaar. In die evangelies lees ons hoe Jesus God se hart openbaar. Ons lees dit reg uit die woord. Maar dink gou vir 'n oomblik aan die volgende. Dink aan 'n verhouding tussen 'n pa en sy kinders. Ek het 2 dogtertjies. Hulle is 3 en 5 jaar oud. Daar's sekere dinge wat nie vir hulle duidelik is nie. Hoe ouer hulle word,
hoe meer gaan ek my hart aan hulle openbaar en dan gaan hulle meer verstaan wat ek van hulle verwag. Een voorbeeld, een baba weet nie wat het is om achter hulle self skoon te maak nie. Maar ouer kinders is veronderstel om te weet wat het is om skoon te maak nie. Ek is nie veronderstel om vir een volwassen persoon te vra om achter hulle skoon te maak nie. Dit moet voor die hand liggend wees. Hulle is veronderstel om te weet wat het is. Nou my vraag, moet God jou vra om alles in die lewe te doen? Of is daar een mate van verantwoordelijkheid en autoriteit wat jy reeds dra, omdat jy een kind van God is? Ek wil vandag vir jou story vertel en nie stilstaan. So 3 jaar gelede het ek in my waterwinkel, ek het 'n winkel in Bloemfontein gehad, jy het al die story gehoor, maar ek was bezig om te werk die dag en op daai seisoen in my lewe was dit moeilik nie. Ons het gesukkel om regtig geld te maak en dit was 'n moeilike seisoen. En op daai spesifieke dag kon my werkers nie daar wees nie. Ek dink eintlik ek was frustreerd want ek is nie regtig lus om daar te gewees in die winkel nie. En ek help kliënte en die stiller is wat ek graag dit wil hê en 'n tannie kom in en sy kom in om water te koop. Maar sy kom met 'n trolley in en sy het van die 5 liter bottels en is binne in haar trolley en ek is geleer dat mense ou mense help. En ek vat die borrel en ek maak het vol. Sy los het vir 'n oomblik en sy kom later terug in die winkel nadat sy al inkopies gedoen het by Pick n Pay. En sy vra toe vir my, voordat ek kon help, sy sê, kan jy my asseblief help om die borrels terug te sit in my trolley? En sy sê, ja tannie, jy is baie welkom. Sy sê, want my skouer is baie seer. En op daai oomblik, ek moet eerlik wees, ek het nie die leiding van die Heilige Gees gehoor nie. Ek het nie gehoor dat God vir my sê, bid vir hierdie vrou nie. Wat ek wel ervaar het, is dat ek as kind van God gestaan het voor iemand wat sy skouer seer was. Daar was nie goosebumps nie, daar was nie fireworks nie. Weer eens, ek voel nie noodwendig, ek het God se stem gehoor na oomblik nie. Maar ek het geweet wat reg is om te doen. Ek het geweet dat as 'n kind van God ek 'n mandaat het, dat die Here my al reeds geroep het om te bid vir siek mense. En dat ek nie toestemming hoef te vra om dit te doen nie. En in daai oomblik het ek vir haar gebid. Dit was nie noodwendig een van die gebede in my lewe waar ek die meeste geloof ervaar het nie. Weerens ek het nie in daai oomblik iets ervaar nie en die tannie het ook nie gewys of daar iets in haar liggaam gebeur nie. Maar ek het vir gebid dat die Here sal genees, dat die pyn uit haar skouers sal wegvat. Ek het die bottels terug in haar trolley gesit en sy is uit by die winkel. Die volgende week kom 'n ander vrou in die winkel in. Toevallig is ek toe weer aan diens. En die eerste woorde wat sy vir my sê, sy sê, ek hoor jy het die geskenk van genesing. En ek val so al vir 'n oomblik op my voete en ek sê, "Ekskuus tog tannie, waarvan praat jy?" En sy sê vir my, "Die vorige week het jy vir my vriendin gebid wat sy skouer seer was." En weet jy wat, sy het vir my kom vertel dat sy heeltemal genees is, dat daar geen pyn in haar skouer is nie. Ek het vandag gekom dat jy kan bid vir my rug. En ek het toe net in daai oomblik besef, weet jy wat, die krag van God is teenwoordig in ons lewens en of ons dit voel of ervaar, as ons bereid is om gebruik te word deur God, om ons posisie in te neem, om te staan op die autoriteit wat ons reeds het, dan is die Gees van God bereid om te werk in ons lewens. En ek wil net teruggaan na die stuk wat ek vroeg gelees het, Jesaja 61. Dit sê, die Gees van die Here is op my, omdat ek alreeds gesalf is. Want daar is te stil staan. Die Gees van die Here is alreeds op my. Hoekom? Want ek is alreeds gesalf. Dit beteken die volgende. Ek is gesalf, ek is afgesonder vir bediening, die Heer het nou alreeds geroep. Wanneer ek in 'n situasie is waar dit nodig is vir my om op te tree, dan kom die Heilige Gees in vennootskap langs my en hy sê, ek is bereid om jou te gebruik en dan vloei sy krag deur my. Hoekom? Want ek is alreeds geroep. Die ding wat vir my so belangrik is daarin, is dat ek nie dink ons altyd hoef toestemming te vra nie. Ek dink ons is veronderstel om toestemming te vra nie. Partykeer moet ons net doen. Hoekom? Want ons is volwasse. Ons weet waaroor die koninkryk van God gaan. Ons is veronderstel om God se hart te verstaan. Ons is veronderstel om hom te verteenwoordig
En daarvoor het ek nie altyd toestemming nodig nie. Die toestemming is al reeds gegee. Die vraag is liever, gebruik jy daardie toestemming? As Christene word ons gereeld gekonfronteer met ongeregtigheid. En ek glo nie dat ons altyd daar hoef te bid nie. Ons vertrekpunt moet wees, wat ook al voor ons is, wat stikkend is, moet ons reg maak. Ek denk liever die gebed se fokus moet wees om vir God te vra vir wysheid, vir insig, vir verstand, hoe om die taak suksesvol af te handel. Maar ek gaan nie vir God vra of ek moet bid vir siek mense nie. Ek het reeds die opdrag ontvang. Ek lees Matteus 10 vers 8. Dit sê, maak siekes gesond, laat die dooies opstaan, reinig die met ernstige velsiektes, drijf duivels uit. Julle het hierdie volmag verniet ontvang. Doen daarom julle werk ook verniet. Gaan dink bietjie oor wat ek gesê het. Verstaan jy jou posisie? Verstaan jy die autoriteit wat jy dra? Verstaan jy jou roeping? Ek besef dat die Here ons wil lei en dat hy 'n vriend is. En ek glo my hele hart dat die Heilige Gees my in die klein dingetjies wil lei, byvoorbeeld, om iewers te wees waar ek nie aan gedink het nie. Die Heilige Gees sal my partykeer waarsku en sê, gaan doen gou dit, jy dit vergeet nie, dan doen ek dit. Hy lei my in die alledaagse lewe. Hy sê vir my wat vir my goed sal wees om te doen. Hy bestuur partykeer my dagboek vir my. Hy wys vir my goed wat ek nie raak sien nie en ek is innig dankbaar vir die leiding van die Heilige Gees. Ek bid dat die Heilige Gees my sal lei. Ek vra vir hom om met my te praat. Ek vra vir hom om met my te praat in drome as ek slaap. Ek vra vir hom om met my te praat in die skrif. Ek vra vir hom hoe om met God se mense te praat, hoe om 'n boodskap reg oor te dra. Ek is afhanklik van die Heilige Gees en ek besef dat Jesus ook gelei was deur die Heilige Gees en ek dink dis belangrik. Maar wat ek vandag vir jou wil oordra is die volgende: dat jy alreeds uitverkies is, dat God alreeds vir jou goeie werke voorberei het, dat hy vir jou 'n mandaat gegee het en dat hy jou eintlik geroep het en gesê het, gaan bid vir die siek mense, verkondig die evangelie, gee die goeie nuus van my evangelie aan mense. En daarvoor het ons nie toestemming nodig nie. Ek wil nie, wanneer my kinders eendag oud is, wanneer hulle volwasse is, wanneer hulle tieners is, vir hulle sê om eenvoudige goed te doen nie. Ek wil nie vir hulle sê, maak agter jou skoen nie. Hulle moet dit weet. Ek wil nie vir hulle sê, maak jou veters vas, jy gaan val nie. Hulle moet weet om hulle veters vas te maak. En so, as volwasse kinders van God, dink ek nie God wil die heel dag vir ons alles sê wat ons moet doen nie. Van die goed moet voor die hand liggend wees. Die skrif sê vir ons wat ons moet doen. As jy jou Bybel lees, glo ek regtig in my hart dat jy sal weet wat God se mandaat op jou lewe is. Dan sal jy besef dat jy alreeds autoriteit ontvang het. En my boodskap is vandag aan die Christene wat sit en wag. Wat wag dat God met hulle sal praat. Wat wag dat God vir hulle mandaat sal gee. En vir tyd en wyl, totdat hulle voel God met hulle praat, wil hulle niks doen nie. En ek besef dat daar partykeer tyd is waar ons moet wag. Ek gee dit toe. Soms is daar seisoene waar ons moet wag vir duidelike leiding van die Heilige Gees. Maar ek praat nie nou oor geografiese skuiwe nie. Ek praat nie nou oor God se leiding oor met wie jy moet trou nie. Ek praat nie nou oor wat se werk jy moet doen nie. Ek praat oor die basiese goed van die koninkryk, van bid vir siek mense, verkondig die evangelie. Laat jou lig skyn. God van jy moet bid daaroor. God wil jy moet doen. As jy vanavond of vanmiddag of vanoggend uitry en jy sien 'n hond wat raak gery is deur 'n kar, gaan jy stop en bid en sê, Here, moet ek hierdie hond help? Moet ek die hond spesiaal uitvat? Moet ek die hond se lewe red? Dink gou as dit 'n kind is, gaan jy nodig het na te bid. As daar ongeluk voor jou huis is, gaan jy eers, Here, moet ek nou ingryp? Moet ek nou help? Moet ek nou, wat moet ek nou doen? Nee, jy gaan nie bid daaroor. Jy is nie veronderstel om te bid daaroor. Jy is veronderstel om God te verteenwoordig. En vir elkeen van ons lyk daai situasie anderster. Jy gaan gekonfronteer word met goed wat ek dalk nooit mee gekonfronteer gaan word nie, want jou roeping is dalk anderster, nie, en die mense met wie jy kontak het is anderster. Maar die groot oorhoofse mandaat bly dieselfde: verteenwoordig God en sy koninkryk te alle koste. Ons hoef nie toestemming te kry daarvoor nie.
Die opdracht is alreeds gegee. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die goedheid. Here, dankie vir u roeping op ons levens. Dankie, Here, dat u ons alreeds afgesonder het vir goeie werke. Here, dankie dat ons nou gesalf is en dat die Gees van God oor ons kom omdat ons alreeds gesalf is. En ek bid, Here, dat ons hierdie boodskap sal verstaan wat eintlik so eenvoudig is, maar so belangrijk is, Here. Ons is alreeds geroep en wanneer ons sê ons aanvaar hierdie mandaat, ons is bereid om te bid, dan kom die Heilige Gees in sy krag oor ons en hy bewerkstellig sy wonderwerke deur ons levens. Dit is nie in ons eie kragte wat ons doen nie, maar is die Heilige Gees wat oor ons kom en sy krag wat deur ons vloei, maar daar moet 'n plek kom waar ek en my vriende sal sê, hier is ons, Here, stuur ons, gebruik ons. Ek bid, Here, dat wanneer ons geconfronteerd word met ongeregtigheid, met siekte, met probleme, dat ons dit sal aanspreek as die kinders van God, want ons het reeds autoriteit ontvang, ons is reeds geroep, ons hoef nie toestemming te vra nie. Ons moet doen wat reg is. Ons moet soos 'n barmhartige Samaritaan optree. Ek denk nie, hy het iemand gevra nie, hy was alleen, hy het gesien die leë man wat amper doodgeslaan is. Hy het hom opgetel, om versorg, om gehelp, en betaal dat hy kan bly op 'n plek, doordat hy gesond was. Mag ek en die kinders van God, Here, die roeping vat, en soos volwasse kinders, Here, sê, hier is ek, ek weet wat God se hart is, ek gaan hierdie probleme aanspreek. En as ons dit nie meer doen nie, dankie, Heilige Gees, dat U ons sal lei, en dat U ons sal waarsku, en sal sê, moenie dit doen nie, ek het vir jou in hierdie oomblik iets anders om te doen. Maar as U nie met ons praat nie, dan weet ons, Here, dat ons die vrymoedigheid het om te stap in die mandaat wat U alreeds vir ons gegee het. Mag U naam verheerlik word, en U koninkryk kom in ons lewens. Mag ons in vennootskap staan met die Heilige Gees. En Heilige Gees, mag U so duidelik met ons praat, en duidelik deur ons werk, vir die naam van Jesus verheerlik mag word. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het vandag. Mag die Here jou seën, mag jy die woord vrug dra in jou lewe. Mag jy gelei wees deur die Heilige Gees, maar mag jy ook vrymoedigheid neem om te doen wat God jou voor geroep het. Ek wil jou vra om asseblief met ons vennootskap te staan. Dankie vir die saad wat jy in grond het. Dankie dat jy saai in Siloam en ons bedieninge. Hier is vir jou nou weer geleentheid om te saai. Mag die Here jou blymoedig maak. Hy geniet dit wanneer ons blymoedige gewers is en gee omdat ons glo in sy koninkryk. Weereens dankie vir jou. Ons waardeer jou vennootskap.